Vandag saam met my in die ateljee, Lawrence Swanepoel. Hy is 'n Christen sakeman met 'n mooi boodskap en hy het ook 'n prachtige getuienis. En hy is hier om meer te vertel. Baie welkom, Lawrence. Baie dankie, is lekker om hier saam met julle te kuier, Liesel. Vertel ons meer van jouself, Lawrence. Jy is hierdie dinamiese sakeman, maar iets het jou lewe verander. Jy het 'n beroerte gehad, 'n paar jaar terug. En ja, dit het jou hele lewenswandel verander. Verseker. In Psalm 3 ontmoet ek die Here en kom tot bekering en ek raak hierdie radikale kind van Jesus en gaan deur skool, ek wil net 'n predikant word, dis al wat ek wil doen. Hulle toets my, hulle sê my nee, ek moet meer eerder in 'n mediese richting gaan, nee, ek wil hierdie predikant word. Gaan universiteit toe, doen my BA admissie, jy weet ons daai tyd het ons eers admissiegrade gekry, voordat toe jy na die Engeltjie fabriek toe stuur, die teologiese instelling. My eerste jaar in my teologiese instellingsjaar is ek daar so, en terwyl ek so opstap met my lang hare, kom een van die dekane na my toe en hy sê my, luister, daar is 'n oproep vir jou. En aan die ander kant van hierdie hysteriese oproep is my broer en hy sê vir my, hoorie so, hy gaan sy werk verloor. Sê vir my, ek kan nie verstaan nie, ek bedoel, jy het, ons het jou bevordering gevier 2 weke gelede. Lang story kort te maak, hy sê, maar jy verstaan mos, ek kan nie lees of skryf nie. Nou, ek is die oudste kind van 7 kinders, selfde ma en pa, gelukkige, stabiele gesin. Maar hier het ons 3 kinders gehad, wat na speciale school toe gegaan het, en 4 kinders wat net normaal lekker deur die school gegaan het. En ek sê toe vir hom wel, ek gaan vir jou woordboek bring, hy vraag my om te doen wat mee, ek kan nie lees of skryf nie. Net daar besluit ek gaan nie meer predikant word nie, ek gaan bietjie navorsing doen in die brein, in die neurologie, om regtig uit te vind, hoe is dit moontlik, dat dieselfde ma en pa, selfde opvoedingsstyl, hierdie geweldige uiteenlopende kinders kan hê. Die uiteinde is, ek het toen nou baie lang geswat in die veld, 19 jaar, en hier ek het 'n praktyk opgebou, op daai stadium, 'n groot besigheid gemaak van die ding, en amper 80 streekkantore gehad, en 'n verstommende verhaal gewees, en ek staan eendag voor die direkteurs vergadering, en ek het die eisterman net voor dit gedoen. En ek staan en ek skryf vir hulle, dit is ons visie, dit is waarin ons gaan, en terwyl ek so skryf, besef ek maar, ek voel dodelik siek, en ek draai so om, 4 meter van my is daar stoel, en dit begin die grootste doelwit in my lewe raak, want ek weet net, ek voel baie sleg. In hierdie 4 meter, na hierdie stoel, verloor ek beheer oor my nek, beheer oor my arm, beheer oor my ingewande, beheer oor my blaas, my been, en ek val neer, en ons allemaal dog, dis as gevolg van hartaanval, dus het al die tyd 'n beroerte, lank in die hospitaal, 2 jaar in 'n rolstoel, eindelijk een baie slechte tyd. In hierdie hospitalisasie jare, leek daar sy, nou vraag vir Here, maar Here, ek was gezond, ek het gezond geëet, hoe kon gebeur het? En al wat my vrou vir my sê, Zanti, my vrou vir my sê, dit het niks met jou te waai nie. Sê van, dit is goed om vir my te sê, dit het niks met my te waai nie, maar ek leef verlam hier so, ek het nie toekomstwees nie. En inteendeel, ek nie geweet of ek jou volgende jaar gaan sê nie. En een van my vriende, een kostbare kind van hier, hy kom na my toe en hy sê vir my, luister so, hy het my spiertier genoem, hy sê, spiertier, wil jy weet hoekom het jy beroerte? Ek sê vir my, asseblief, sê vir my, hy sê, wanneer sonde in jou lewe. Ja, en dit was vir my ernstige ding, maar ek het, jy weet, baie tyd verlam in die hospitaal, nou trek ek hierdie sonde laars uit, ek het baie tyd, kry nie hierdie, wat ek meen, een sonde is wat regverdig een verlamming. Het jy dit verdien nie? Ja, weet jy nog bestaan, sê ek vir my vrou, hoor jy so, Zanti, miskien moet jy my Grieks en Hebreeuwse boeken weer gaan kry, en so dat ek net kan kyk, maar wat beteken sonde? En toe ek die woord sonde in Grieks en Hebreeuwse, die stamwoord gaan kyk, dan kan jy die woord sonde vertaal met to miss the mark, en toe ek dit hoor, toe weet ek. Nee, ek was, te mis. Absoluut, ek het my merk gemis. En daar het die Here vir my geweldige goeders geopenbaar, verstommende goeders geopenbaar, wat ek uiteindelik in 'n droombou kursus saamgestel het, wat nou wêreldwyd ek nou doen, so ek tree op as 'n motiveringsspreker by groot maatskappye, by kerke ensovoorts, en ek bring die mense tot by daai punt van wat is God se merk vir jou, want jy weet wat, die waarheid
is dat die Here het jou doel, jou goddelike doel vir jou plek hier op aarde, het hy eers gevestig en het hy eers gemaak. En toe kyk hy na die doelwit en hy sê, maar die perfekte persoon om dit te doen, is as ek hierdie twee gene by mekaar bring, en dan is jy of ek gebore. So ek moet vir jou sê, die Here werk nie so, oor is hoe ek met hierdie doelwit nou gaan vervul, okay, wie is naaste by die regte persoon nie? Nee, jou God die divine purpose daar so, die Here weet hoe dit lyk, en hy maak jou, en elke persoon wat vanavond hier so luister, moet weet, daar's 'n merk wat die Here vir hom gemaak het. Hy sê, as ek na jou kyk, lang voordat jy gebore is, het ek geweet wat is jou merk. En God geef ons hierdie talente, om vir hom 'n verskil te maak, hier op aarde, en dis wat jy nou doen, jy maak so groot verskil, Laurens, in mense se lewens. Vertel bietjie jou suksesresep, as jy nou dit kan kort opsom. Weet jy die wonderlike ding van, ek dink dat as 'n mens sukses wil gaan definieer, dan is dit nogal 'n tamelike tamelekie, want mense sien sukses anders. Maar ek dink, sukses vir my, lê daarin dat jy regtig die drie G's moet uitleef. Ek word beheer deur drie G's, en ek gaan dit nou in Engels moet sê, want dit is my lewensmotto. Dis grace, jy weet, die feit, God se genade is genoeg vir my, oor as genoeg vir my. Die tweede een is growth. Jy moet nooit op watter area in jou lewe, in jou huwelik, in jou gesinslewe, moet jy nooit tevrede wees om stabiel te bly nie. Jy moet groei daarin, growth. En dan greatness. Die Here, as jy weet wat die Here vir jou in die lewe het om te doen, sal dit jou eintlik bang maak. Maar weet jy wat? Deur die krag van Jesus Christus, nee, ek sê nou vir jou, maak jy groot verskille, sal jy generasies, nie net mense verander nie, maar generasies. Ja, lekker om met jou te kyk. Die tyd is om, ek sal graag nog meer. Ons gaan jou verseker weer uitnooi om 'n bietjie meer te kom vertel oor die brein en neurologie en God se plan vir mense lewe. Maar sterkte met jou bediening en dankie vir die verskil wat jy maak. Dit was wonderlik om te wees, hoor. Dit was dan nou vandag se program gewees. Ek hoop jy is gemotiveerd. Ja, en om ook stil te word by God se voete en te hoor wat is die plan wat hy het met jou lewe. Mag hy dit aan jou openbaar. Seën vir jou tot volgende keer.